Die woordjie ewig. Kom ons gaan kyk net na ewig. Dis 'n ewige instelling. Ja, ek is die eerste ou wat vir jou sê ons verander nie in die skrif nie, maar kom ons lees net die skrif in konteks. Kom ons vergelyk skrif met skrif. Nou het ons gelees dis 'n ewige instelling. En ek sal nie klaar met die ewigheid nie. Maar kom ons kyk wat was nog ewig. En dan kry ons dalk net 'n ander persepsie. Eksodus 27 vers 20. En julle moet die kinders van Israel beveel dat hulle vir jou suiwer uitgestampte olyfolie vir die kandelaar bring, om gedurig weer as 'n brandende lamp te hê. In die tent van samekoms, buite kan die voorhangsel, wat voor die getuienis is, moet Aaron en sy seuns dit regmaak om te brand, van die aand tot die môre voor die aangesig van Jahwe. Dit sal 'n ewige insetting wees in hulle geslagte, van die kant van die kinders van Israel. So daai kandelare is veronderstel om nou nog te brand, want ons is nog nie klaar met die ewigheid nie. Dit beteken net vir my dat hierdie woord ewig 'n einde het. Kan ek maar sê, jy kry ewig en jy kry ewig. Jy kry ewig tot aan die einde van 'n periode. Hierdie was 'n ewige insetting totdat hierdie verbond klaar is. Ja. En dan kry ek ewigheid soos my ewige lewe wat nie gekoppel is aan 'n verbond nie. Ek kry 'n ewige insetting waar Vader Israel uitverkies het en hy sê tot aan ewigheid. En nou sê ek, wow, maar wat 'n ewig is dit nou? Is dit nou ewig tot daai verbond verby is of is dit ewig vir altyd? En wat doen Vader? Hy is ons so genadig, hy gaan sê in sy woord. Hy sê, gaan kyk na die son en die maan en die sterre. Hy sê, so lank as hulle voor jou is, sal daai verbond staan. So nou hoef ek nie te wonder wat se ewig is dit nie, want daar sien ek die son, maan en sterre. So daai ewig is vir ewig. My verlossing is vir ewig. Wat Jakobus vanoggend vir ons gesê het van die Satan wat verslaan is vir ewig. Hy gaan nie weer opstaan nie, hy gaan nie terugkom nie, hy is weg. Maar hierdie kandelare het opgehou brand. Hulle brand nie meer nie, jy kan maar gaan soek, jy gaat hulle nie kry nie. Hulle is verby, dis 'n tydperk van ewigheid.